Andrew, ek is so opgewonde en dankbaar dat ons vandag Melk in jou Tee geselsprogram se 6de episode kan opneem. Nou, Melk in jou Tee het in 2010 ontstaan deur 'n eenvoudige liedjie met 'n eenvoudige boodskap. En dit is, ons het altyd iets om voor dankbaar te wees. Jy het melk in jou tee. En by Melk in jou Tee wil ons graag leer, inspireer en lief hê. En as jy meer van ons bediening wil weet, gaan besoek ons webtuiste en stuur vir ons 'n e-pos en ons gesels bietjie verder. Anai Nien het eendag gesê, "We don't see things as they are, we see them as we are." En dit is 'n baie interessante beginsel. Nou, om bietjie meer hieroor te gesels vandag, het Natasha Visser van Let's Explain bietjie by ons kom kuier. Hallo Natasha, hoe gaan dit? Goed, dankie dat ek hier kan wees vandag. Baie welkom, ek is baie bly jy's hier. En ek wil net vir jou ietsiekie gee, net om dankie te sê. Maar jy moet dit nou ook maak. O, nou? Ja. Okay. Is niks vreemds nie. Oeh, okay. Oh, dis jou koppie. Ek het hom gesien op julle webtuiste. Dis so mooi. Oh, kyk, dan sy, dat jou eie enetjie. Dis baie mooi, dankie. Is 'n groot plesier, baie welkom. Jy sê dit ietsiekie kleins om dankie te sê vir jou tyd, maar jy is eintlik 'n gegradueerde, jy het BCom bemarking geswat. Ja. Nee? Ja. En maar nou is jy, nou doen jy berading, en ek, dit is my so interessant, dat ons soms begin met, ons reis op ons volwasse lewe, en dan gebeur daar ietsie anderste. Nou vertel net vir my, hoe het jy nou daarby uitgekom? By berading uitgekom? Ja. Ja, so die Here vat ons maar op ons paadjie. So, ja, ek het vir die koöperatiewe en omgewing gewerk, ek het vir die banke gewerk. So. Was baie lekker gewees en ek was altyd my droom om by my kinders by die huis te wees. En toe sê my man, ja nee, dis reg, ek kan 'n huismama wees, so ek het toe, maar toe die eerste jaar wat ek by die huis is, sê hy, nou wat gaan jy doen, want hy weet, ek kan nie stil sit nie. En toe sê hy, gaan doen wat jy wil doen. En toe sê ek nie, ek is nog altyd, my hart is vir mense, al het ek vir die bank gewerk, mense is maar altyd na my hart, en toe sê ek wil sielkunde gaan studeer. Sure. Toe gaan doen ek my juniorsgraad van sielkunde by Universiteit van Pretoria. Nee, by Unisa, skies, my BCom is by Universiteit van Pretoria. Toe ek by Unisa my graad gaan kry daar in sielkunde, en toe die Here my so op 'n paadjie gevat, ek het berading gaan doen by my praktiese tydperk by Amato, dis 'n sentrum vir onbeplande swangerskappe. Okay. En ja, en joh, die Here het my gevat op die hele, ek het nie gedink ek gaan hierdie doen vir 'n lewe, 'n berading, ja, maar om met mense te praat oor, met hulle kinders oor seksualiteit en verhoudings en huwelike, en ja, so dis hoe ek hier uitgedraai het, en nou doen ek dit as 'n lewe, as ek 'n berader. En hoe lang doen jy dit nou al? Dis nou seker al amper 'n dekade, 10 jaar seker, ja, so vanaf wat ek begin het tot nou toe, ja, so ek sien al 'n rukkie besig. Dis wonderlik. En jou praktyk se naam is Let's Explain. Dit is nou vir my baie interessant, hoe het jy daar afgekom? So as julle sien die woorde, dit is Let's met die kappietjie S en dan EX Explain, so dit is eintlik in die middel is seks, staan seks, in Engels okay. Nou. So kom ek het so gevat het, en daar's baie meer diepte daarin is, om die sekswoord te verduidelik, maar meer om vir ons kinders alles te verduidelik, van die Here, van die woord, van seksualiteit, van ons besluite, van ons karakter. En Napoleon Hill sê, don't deny these things, explain it. En dis waar hy explain. So ons is geneig as Christene om net vir die kinders te sê, moenie dit nie, moenie dat nie, as ons met wette voorkom. Maar kom ons verduidelik hulle, laat hulle kan verstaan. Let's explain al die mooie dinge wat die Here vir ons sê in die Bybel, sodat ons goeie besluite kan neem. So dis waar die naam vandaan kom. So ek praat baie oor seks. Ek help ouers hoe om met kinders met seks te praat. Dis kom die sekswoordjie in is, en met kinders, maar ek in die berading moet ons alles verduidelik vir ons mense. Dis vir my baie interessant dat jy dit met daai woordspeling so gespeel het, want ek dink ons raak ongemaklik om die woorde so direk te sê, en dit is my baie goed dat jy dit so gedoen het. Ek weet, as ek met my kinders praat, hulle raak so, en ek is van sê, raak net gewoond hier aan, want weet jy wat, as ons nie die waarheid het nie, dan gaan soek ons die waarheid op verkeerde plekke. En ek wil teruggaan na my stelling wat ek in die begin gemaak, of nie my stelling nie, Anai Nien se bestelling, okay. Ek wonder wat bestel sy vandag. dit gaan oor nie noodwendig hoe ons sien, ons kyk na dinge hoe ons dit sien. Ja.
nie wat het is nie. Mm. En ek dink jy ervaar dit baie in jou berading. Ja, so dit is eigenlijk een persoonse paradigma, hoe die wereld uitkijkt, sy uitkijkt oor die wereld. So, alle situaties is eigenlijk neutraal. Dit is hoe ons opdaag op die situaties of kyk na die situaties, wat die situasie, emosie en betekenis gee. Ja. So ons begin altyd en ons reageer met ons emosies, maar eindelijk begin het met ons gedagtes, hoe ons dink. So ons dink eers, dan het ons emosies en dan vat ons aksie. En daarom, die wêreld, dis baie, ons dink die wêreld is gaan so verkeerd en alles is verkeerd en al die seksuele besluite en inligting waarop buite is, is so verkeerd. Maar dit is hoe ons na seksualiteit kyk of verhoudings kyk, waar we kunnen ons oor praat, is ons uitkyk op dit. So eers hoe ons dink daarvan en as ons nie vol in die Here se woord begin en verstaan nie, die woord sê in die Oude Testament, sê ons, my volk gaan onder as gevolg van die, van die onkunde, ja. Omdat hulle nie weet nie, in Engels sê dit a lack of knowledge, ek dink dit is so mooi gestel, en, want ons weet nie, en nou is ons te bang om oor seks te praat, of die woorde te gebruik, en nou vertel ons nie ons kinders nie, maar kom ons gaan verleer hulle die Bybelse beginsel, die Here se, gaan terug na die basis toe, laat ons mooi kan dink daaroor, dan emosies het, en laat ons goeie acties neem, maar omdat ons self as ouers so emotioneel betrokke is by die gesprek en ongemakkelijk is, dan ontneem ons ons die voorreg om ons kinders te leer. En ons gaan dan onder, soos die woord sê, as ons nie ons kinders leer nie. So kom ons leer, kom ons verduidelik hulle, hoekom ons sekere besluite met doelgerigtheid moet neem. Maar denk jy nie die rede hoekom ons ouers en dalk oumas en oupas so of, ek wil amper sê die woord skaam, maar nie hieroor wil praat nie, is omdat ons dalk toch met ons eie seer sit, en of dalk nie geleer het om daaroor te praat nie, en ek weet ons soos half paradigma nie, soos half een negatieve konnotasie aan berading partykeer, mense is te trots om te gaan vir berading, maar hoe hanteer jy dit, wat sal jy sê vir mense? Om vir hulp te kom. Ja. So ja, die eerste, die twee grootste dinge hoekom ouers en oupas en oumas veral nie praat nie is, ons as toe ons jonk was, okay, nou gee ons ouderdom weg. Ons is baie jong. Toe ons jonk was, het ons ouers vir ons 'n boekie gegee. Dit was, en dit was met baie respect met dit gepraat, maar dit was nie 'n oop gesprek nie. En ons is nie geleer om met ons kinders daaroor te praat nie, maar ons omgeving het verander, ons sociale interacties is nou alles aanlyn. En so ons moet bietjie meer openlik daaroor praat. So dis die eerste, en ons weet as ouers nie om het te hanteer nie, weet nie wat om te sê nie, en vooral ons wil ook nie negatief praat nie, maar nie positief, so ons weet nie wat om regtig te doen nie. So daar is baie van daai negatieve konnotasies aan die gesprek, dis ook om hierdie doen, en dan die ander kind is definitief ouers en oupas en oumas het ook seer gekry seksueel of in hulle verhoudings en so aan, en hulle weet nie, net te vraag kind iets en dan moet jy jou eie story vertel, en daai vrees is definitief betrokke daar, so dan kom vooral mense nie vir hulp nie, nou typies wat die mense doen in die beradingscentrums, of as hulle na my toe kom, hulle wacht totdat alles uit mekaar uitval, jy weet, die verhouding is amper heeltemal, daar is nie eers meer hoop nie, want ons is te trots om te vraag. En vooral as ons as goeie, sterk christene, ons hou ons goeie voetjie voor, daar is niks fout met ons huwelik nie, daar is niks probleme met pornografie of sulke type dinge nie, my kinders is soet, maar eindelijk sukkel ons allemaal met hierdie wereld, het is een moeilike wereld om in te leef, so hulle sukkel om vir hulp te kom vra, so hoe ek verduidelik om vir al ouers te help om met hulle kinders kom vra, is ons moet ook sien dat berading, daar is een verskil tussen een klinische sielkundige, een berader en een africhter of die mooie Engelse woord, coach, en ek hoe ek het altyd verduidelik is, as iemand siek is, en hy kan nie functioneer nie, soos iemand is siek uit kanker, hy moet dokter toe gaan, hy moet pille kry, of wat ook al, okay? So as hy soon toe gaan, dan in sielkunde sal ons sê dit, hy het 'n kliniese sielkundige nodig, daar is iets fysies met sy brein, daar is chemiese reacties, banbalans, so hy het nodig om, en dan, as dit nodig is, gaan, en daar is die skaamte nie, dit is, jy moet die skaam as jy kanker het of soeits nie, daar is iets, jy het iets nie nodig. Dan kom ons na die middel toe, dit is berading, dit is soos jy is al bykie gezond geword, jy het nou jou chemo gekry, kom ons het jou chemo gekry en alles, jy is bykie gezonder, maar jy is op die herstelpaard, so dit gaan nog nie baie goed nie. Dit is waar berading inkom, dit is waar ek help met nog die seer, met die trauma, met angstigheid en daai tipe goed, dis wat berading doen. En dan africhting is nou is ek gesond, nou wil ek weer
10 kilo gaan hardloop, nou ek my chemo gekry, nou moet ons weer oefen, en reg in die ding kom. So die africhting wat ek doen, die coaching wat ek doen, dis die lekker deel van die Let's Explain programme wat ek doen, want dit is ons werk nie uit, daar is seer wat ons nou aangewerk het in die berading en so, maar nou kom ons uit 'n positieve oogpunt uit en sê, oké, okay, wat sê die Bybel, wat sê die Here vir ons van hierdie sekere aspekte van verhoudings en communicatie en so aan, en dan gaan ons van daar af en ons help die ouers en kinders, so daar's nie een negatieve connotatie aan africhting eindelijk nie. Alhoewel die kinders is baie bang om te kom, want hierdie tannie, wat gaan sy my nou vertel? En dan moet ek vir die ouwe sê, jyne, die kinders wil praat. Ek praat baie by skole en ek sien nou in klein groepies op kinders en individueel. En die kinders vraag my, en dan sê sy, Martijn, maar skok het my, jyne, kind, weet jy wie jy dit vraag? En hulle is so, hulle wil weet. En omdat ons stil bly, dan gaan Google hulle dit. So, en dis beter as hulle by ons hoor, as wat hulle dit gaan Google, want Google gaan dit nie filter deur die woord nie, Google gaan nie, so ons wil hulle moet ons vraag, so ons moet so bykie, bykie sterk, ons self sterk maak, en uit ons ongemakkelijkheid uitkom, en ons kinders gaan help, want hulle het vraag, en hulle vraag my baie vraag, en hulle vraag dit sommer voor die maaikies, want hulle maaikies wil ook weet, so kom ons help ons kinders, Maar is dit vir jou, kry jy dat ouers regtig sukkel, om hulle kinders te help? Ja, verskrikkelijk, ek het by die een school, ek het so gelag by die een mama, sy het klein kinderkies, en sy het my gehelp om die advertentieblaadjie uit te sit, so dat die juf, of nee, die afkondiging, weet, dat die ouwers nou weer die praatjie gaan gebeur, en die woord is nou, weet, kom luister na die sekspraatjie oor hoe om met jou kind te help, sy sê, ek gaan nie dit daar sit nie, ek gaan nie daar woord daar sit nie, hoe kan jy daar woord gebruik? So hulle is eindelijk so ongemakkelijk, regtig, en so hulle sikkel die ouwers, en net om die woord seks te gebruik, maar as die kleinkies klein is, begin net waar jou kind is, en hoe makkeliker jy begin praat, hoe jonger jou kind is, hoe makkeliker is dit vir jou soos hulle ouwe raak, want wat ons doen is ons wacht nou tot hulle 12, 13, weet, hulle gaan nou in puberteit en ons moet nou met hulle praat, dan is die ouwe so ongemakkelijk, maar as ons so bykie meer begin praat oor liefde, weet, so taktvol in die gesprek begin, dan is die ouwe rokkie so ongemakkelijk nie, want die ouwe is baie ongemakkelijk, hulle wil nie, hulle weet nie wat om te sê nie. En in vandagse tyd, daar is so baie negatieve konnotasies en beelde daar buiten, en die kinders het vraag. En al dink jy, jou kind het nie 'n foon nie, en die maaikies het foone, en goeders, hulle sien dinge wat jy nie eens geweet het bestaan, toe jy tiener was nie, en jou kind is 8. So, kom ons moet, al is het ongemakkelijk, doen het in elk geval, voel ek. Maar daar is hulp daar buiten, kom vraag vir hulp, soos my programme, en daar is baie met julle waar oor praat, en daar is baie hulp daar buiten. So, ons hoef nie meer, soos in die oude daar net te boek te gee nie, daar is meer hulp as net 'n boek. Ek kom achter dat ek dink nie ons besef as ouers waaraan ons kinders regtig blootgestel word nie. Al jy dink hulle weet dalk daarvan as hulle nou net tieners is, maar het begin al hoe jonger en al hoe jonger, omdat kinders toegang het tot sosiale media of tot die sosiale dinge. Ek het gehoor van 'n incident waar 'n klein dogtertjie 'n gewone normale speletjie gespeel het wat niks eers met, dit is 'n onskuldige program, en ewe skielik het daar 'n advertensie opgeduik, en hier sit hierdie dogtertjie met hierdie prentjie voor haar, en is vir die rest van haar lewe in haar kop ingeprent. En dis vir my nogals, dit is vir my hartseer, maar dit is wat ons moet verstaan, it's going to happen. En jy kan nie meer daai, jy kan nie meer daai volstruis wees wat jou kop in die grond gaan druk nie. Ons lewe nie meer in daai tye nie, ongelukkig nie. Ek wens ons was nog in daai, ek kyk so story, ek en my man kyk so story saam, dit is ons tyd, ons kyk story saam, en nou kyk ons, dit is so oudtyd so story, van hoe die meisie en die oukie nou uitgaan, maar hulle maak mekaar die hof, hulle is dis wat hulle sê, hulle, want die tieners, ek vraag nou vir my steen, gaan jy en die meisiekie nou uit? Nee, is jylle nou aan? Wat is jylle nou? Wat roep jylle dit deesda? Maar het was vir so mooi en so innocent om te sê, onskuldig om te sê, ons maak mekaar die hof. Oh,
okay. Dit is so mooi, nee. Dit is so, ja. Weet, maar dit is nie, dit is nie meer daai mooigheid nie, dit is nou anders deesdae. Ja. So ons moet besef, ek dink dit is wat my, vandag wat ek vir die kykers wil leer, of net sê, hoorie, weet hiervan. Dit is ernstig, die goed wat die tieners aanvang, die goed wat hulle vir mekaar aanstuur, die goed wat die jonger kinders vir mekaar aanstuur, is 'n uitdaging. Ja, en die gemiddelde ouderdom, die laaste statistieke wat ek by Sean McDowell gekry het, is die gemiddelde kind, ouderdom van 'n kind wat blootgestel word aan pornografie is 8. Ag nee. Nou wil ons wag totdat hulle 12 is om vir hulle te praat daaroor. En die maatjies wys vir hulle en hulle kyk en nou, maar dis die groot deel vir my wat so belangrik vir ons is as kinders van die Here, is om die gesprek te begin positief. As ons gaan wag vir ons kinders, want al daai dinge wat jy sê, daai gevare daar buite is daar. Maar as ons nie eers gaan wag tot hulle op 8 nou hierdie verskriklike lelike prentjies sien, okay? Ja. En dan eers hulle sê, okay, nou kom ek praat met jou daaroor. Het hulle nie die beeld gekry van hoe die Here 'n huwelik gemaak het nie, hoe seks mooi is nie. Ja. Seks is verskriklik mooi, die Here het dit gemaak. Weet hulle, dit is die Here se idee. Dit was sy idee, en nergens in die Bybel is die Here teen seks nie. Hy is nie teen die misbruik van seks, hy is nie teen seks nie. Inteendeel, hy dink is mooi, sy eerste instruksie wat hy vir arme Eva gesê het en gesê, gaan maak babas. Ja. En die kinders is altyd so geskok as ek dit sê, want hulle besef nie, dit is mooi nie. Maar as ons nie vir ons kinders mooi wys die liefde van 'n verhouding en seks nie, dat dit 'n mooi ding is nie, dan is hulle eerste blootstelling negatief is op 8, ek bedoel hulle so jonk, hulle ou breintjies, en dat hulle daai lelike lus vuil gesien, goeders, en nou wil ons skielik mooi begin praat, so as ons vroeër begin en vertel van hoe mooi dit is en hoe spesiaal dit is, laat ons dit bewaar eendag vir iemand spesiaal, dan kan ons by 'n positiewe gesprek begin, en dan as hulle blootstelling kry, ouer, en dan moet ek vir die almal sê, hulle gaan blootstelling kry. Hulle gaan. Ja, ons kan dit nie meer. Daar is nie eers meer een statistiek van sê, net 96% van die kinders het dit gesien nie. Almal gaan dit sien. Op een of ander manier gaan hulle blootgestel word. Nou, uitsoek om het te gaan uitsoek, daar is die statistieke anders. Weet, as jy nou gaan dit uitsoek. Maar blootstelling, laat hulle per ongeluk op ietsie klik, soos jy nou gesê het, dit gaan gebeur. En ons as ouers moet weet, wat gaan jy doen as jou kind daarop klik? En jy moet jou kind bloot voorberei en sê, hoor jy so, jy gaan dalk 'n prentjie sien by 'n maatjie, en die maatjie se stout, die laaste keer, toe praat ek met 'n meisiekie daar in my kantoor, en sy het nie 'n foon nie, want haar maat sê, maar sy mag nie 'n foon kry tot 6 nie, baie oulike ma, ek stem saam, okay, moenie 'n foon so vroeg gee nie, maar toe die ma nou glad nie vir die kind enigiets nodig gehad om te sê nie, want die kind het nie 'n foon nie, maar die maatjies in die skool het 'n foon, en hier kom die stoute seentjie en sê, ag, kyk hierdie oulike hondjie, hy is so cute, is 'n ou papie, weet hy, en hy maak het nou so, en toe hy dit wys, toe is dit pornografie wat hy vir wys. So ons moet met hulle praat en sê, daar is lelike goed wat mense van jou gaan wys, maar as dit gebeur, wat gaan jou kind doen? Gaan hy na jou toe kom? Kan hy, en ek wil sê ook hoe belangrik het die oupas en oumas is, weet, want ons die kinders is nie heel dag by die ou maas en pa, weet, as hulle oop vir hou, laat hulle groot volwassene het om mee te gaan praat, en ons ou mense, weet jy hoe belangrik is hulle in ons lewe, ons oupas en oumas, dat hulle ook daar kan sit en met hulle oupa kan sê, ek het dit gesien, as die pa nie daar is nie, of die ma nie daar is nie. So ons moet, kan oop wees, dat die kinders kan kom praat. Ja, en jy het vir my gesê, jy ervaar, is 'n negatiewe ding. Ja. En ek dink, dit is wat oupas en oumas doen, op 'n tydjie, of my mama en papa skrik om dood, as hy kind het vra, en dan sê, ag nee, sies man, of wat ook al. Ja. En dadelik is daar 'n negatiewe geding daarso. Ja. Maar, weet jy wat, ek dink, daar is nog soveel wat ek oor wil gesels vandag, maar daar is net nie genoeg tyd nie, so ons gaan aangaan, so ons gaan nou net bietjie tot sins sê vir die kykers, okay. En dan gaan ons volgende week verder gesels oor hierdie interessante onderwerp, en kykers, ek wil regtig vir jou sê, as moenie trots wees nie, kry hulp, kry raad, dit is nie so moeilik nie, vandagse tyd het ons soveel sosiale moontlikhede, en Natasha was beskikbaar op Zoom, so as jy ver sit, en sy is hier in Pretoria, stuur haar net 'n e-pos, en sy kan jou direct kontak, so jy hoef nie eers fisies by haar te gaan kuier nie, so daai skaam effek is sommer klaar verby, want jy sit agter 'n skerm, en ek wil regtig by julle uitnooi, kontak haar gerus, kry hulp, dat ons kinders help, dat ons kinders toerus, so dat hulle ook mooi huwelikslewens kan hê. Dit is ons storie, ek sien julle weer volgende week, mooi bly!